Klaar vakansie. So kom ons wys julle wat ek sou in gaan kamp het as ek nou op skoolvakansie gegaan het saam met my kinders. So, ek sal hierdie 2012 Fleetline van ons, het ons hom nou net geskuif van bo af met ons Family Fun Day die radiostasie uit hom uitgesaai. So hier sy op die vloer. Toe o, sal ek hierdie 2012 Fleetline koop. Hy het movers. So weet jy wat, ek hoef nie vir manlief te wag nie. Ek kan die karavaan nak, gaan parkeer en hom skuif sonder enige hulp op sy plek, alles reg kry vir hulle om my te join by die kamp. Hy het 'n aircon in, so jy kan hom op hitte sit vir die koue nagte of dan wag vir die somer, kan jy hom op koud ook sit. Vol tent en 'n awning by. So as jy nie lus is om die vol tent op te slaan nie, want julle gaan miskien by twee verskillende of drie verskillende plekke kamp vir die vakansie, dan pop jy net die awning uit en dit is 1 2 3 en hy's op. As jy nou ietsie kleiner wil vat, want jou voertuig is miskien kleiner, jy kan nie so groot gaan nie, dan is Pride Sprint. Hulle is klein en kompak. Jy kry nou die nuwer modelle wat die blou hoeke het, maar my gunsteling bly maar die groen hoeke. Ek weet dis nie almal se nie, maar weet jy wat, jy gaan uitstaan. Almal gaan jou karavaan sien by die kamp. Hierdie is ook 'n 2012 model, ons het 'n 13 en 'n 14. 14 het movers op, baie kompak en maklik om op te slaan. Hulle kom standaard met rallies uit, maar hierdie het nou kante, voormuur en nog 'n stoep wat uitgaan. Jy het nog steeds 'n eilandbed. So dit maak dit baie meer geriefliker. Hangplek, pakplek bo. En as jy 'n kind het wat saam gaan of 'n klein kind, is daar 'n tweede bed of jy het 'n eethoek aan die binnekant. Dan as ons bietjie meer luks wil gaan en jy wil 'n badkamer aan die binnekant hê, dan het ons 'n wa vir jou ook. So kom ons gaan kyk na hulle. Natuurlik van 'n Wolk Amethyst tot 'n Sapphire, 'n Quantum Infinity, Sensation Annie. Ons het 'n Quantum Pinnacle, Comfort Deluxe op ons vloer, Stel 592 met 'n badkamer in. Ons het exclusive op ons vloer. So as jy iets soek met 'n shower en 'n toilet, we got you sorted. As jy iets klein soek, jy gaan dit vind op ons vloer, en iets tussenin, gaan jy dit ook op ons vloer kry. Ons het off-road en padkaravane, gravel roaders, soos hierdie stel wat by my staan, het ons ook op ons vloer. So kom kuier gerus voor die vakansie op ons hakke is. Sê. Hi everyone, I just also wanted to take an opportunity to have a chat with everyone. It's come to our attention that once again the scammers are back. They come and go as the years go on, and they come with a new plan every now and again. And we have now just received word from some of our customers that the scammers are back at it and they're trying to scam them. So just make sure if you feel like anybody is pressuring you to sell, trying to get you to make a decision faster than you normally would, trying to push you, we would never do that. We like to take our time with our customers. We like to spend time with you. We like to make sure you're getting the right caravan and that you know who we are. I'm Sven. You know Jackie very well. You'll know Serena. What I think we'll do is we'll do some videos in the future where we introduce the team here. But if you have any doubts that you're dealing with someone legitimate from Pretoria Caravans or any other of the proper large dealerships in South Africa, phone directly. Give us a call at 012-329-2259 or send us an email or go check on our website. Make sure that you're dealing with us. We're happy to answer your phone calls and your questions. Thanks, guys. Bye.